Welkom by vandag se les oor die waarde van kontinentale filosofieë in die vorming van plaaslik relevante onderrigpraktyke. In hierdie video sal ons ondersoek hoe hierdie filosofiese raamwerke ons help om onderwys te heroorweeg op maniere wat diep kontekstueel, inklusief en transformerend is. Kontinentale filosofieë bied ryk raamwerke vir die heroorweging van onderwys op kontekstueel betekenisvolle maniere. Hierdie filosofieë beklemtoon subjektiewe ervaring, kulturele interpretasie en sosiale kritiek, wat hulle besonder waardevol maak vir die ontwikkeling van onderrigpraktyke wat reageer op plaaslike realiteite en diverse studentebehoeftes. Eksistensialisme beklemtoon die belangrikheid van individuele betekenisgewing en autentieke leerervarings. In multikulturele klaskamers kan dit toegepas word deur middel van studente-ontwerpte projekte wat persoonlike en kulturele identiteit ondersoek. Leerders in postkoloniale kontekste kan byvoorbeeld ondersoek hoe historiese narratiewe hul selfpersepsie vorm. Fenomenologie fokus op geleefde ervaring en persepsie. Dit kan plaaslik wees toegepas deur plekgebaseerde onderwys wat op studente se onmiddellike omgewing staat maak. Een voorbeeld sou landelike studente wees wat ekologiese veranderinge dokumenteer deur sensoriese waarnemings en gemeenskapsonderhoude. Kritiese teorie beskou onderwys as 'n instrument vir sosiale transformasie. Dit kan plaaslik toegepas word deur magstrukture in gemeenskapskwessies te analiseer. Stedelike jeug kan byvoorbeeld die impak van gentrifikasie ondersoek deur middel van buurtkartering en onderhoude met belanghebbendes. Hermeneutiek dui daarop dat betekenis deur kulturele interpretasie ontstaan. In die praktyk, dit kan vergelykende analise van tradisionele en moderne kennisstelsels behels. Een voorbeeld sou wees dat studente inheemse genesingspraktyke met westerse medisyne vergelyk deur middel van onderhoude met bejaardes. Ten slotte bied kontinentale filosofieë waardevolle insigte vir die skep van onderwys wat intellektueel verrykend is en nou verwant is aan studente se werklike ervarings. Deur hierdie perspektiewe te omhels, kan opvoeders onderrigmetodes skep wat diverse kennis erken, plaaslike sosiale kwessies aanpak en studente bemagtig om aktiewe bydraers tot hul gemeenskappe te wees.